Oscar Wilde het so 'n wonderlike ding gesê. Nowadays, people know the price of everything and the value of nothing. Wie julle, ek is vreeslik lief vir Oscar Wilde en sy woorde en die groot waarheid wat hy so moet sommer net 'n sin of twee voor jou kan neersit. Nou laat dit as dit saam so koeler word en ek kyk so hier na die weste toe, na die sonsondergang of hier's dalk mooi wolkformasies. Dan kyk ek na iets as ek nou dink as ek nou 'n prys op dit moet sit. As ek nou hierdie stuk oranje, party aande is dit pink, party aande is dit groen en pers en die berge kry so 'n laaste goud van die son. Nou as ek daarna kyk, dan voel ek ek kyk na iets absoluut prysless. Ek kan nie vir jou sê ek kyk nou na 8 miljoen nie. Dit voel vir my dit wat my oë sien, dit wat na in my binneste binnevloei, dit wat my oë vir my wys, kan geen geld op enige manier vir my gee nie. En dis 'n nogal 'n ding om in die tyd mee te worstel, want ons almal is op plekke waar ons ons pennies 40 keer moet omdraai, want alles raak al hoe duurder. Oom Johannes het altyd gesê, ons gaan nog moet 'n groot kruiwa vol geld voor die winkel staan, juffrou, dan koop ons net 'n brood en 'n pakkie vierhoekies. So ons almal voel daai druk van hoe jy moet bespaar en budget en kinders moet skool toe gaan en toere en dinge, hoe moet ons alles bymekaar kry? En 'n mens word so vasgevang in die sommetjies wat mens maak, en ja, mens moet die sommetjies maak, dat mens al hoe minder kyk na dit wat so kosbaar is, dat dit nie 'n prys het nie. Daai kosbare iets, of dit nou iets in moeder natuur is, of jy nou, ek het nou 3 ou kuikentjies, o, ek is elke môre by hulle om te sien hoe het hulle gegroei en hoe lyk hulle, ek was 'n paar dae weg, en net om te sien hoe het hulle gegroei, is vir my prysless. Die vreugde wat ek kry in die klein goedjies om my, in klein kontak met mense, sommer net so daar een agter die til wat ek nou en dan sien, wat ek nou ken, en ons het sommer so 'n lekker geselsie wat mens net so 'n bietjie oplig, wat jy net voel, die klein goedjies wat nie R2.50 kos nie. Dis die dinge waaraan ons vir ons kan steur. Ek dink die moedeloosheid wat ons voel, terwyl ons so die prys van alles moet weet, en die prys wat ons betaal in ons gees en in ons siel, om so die prys van alles te weeg en te kyk en te probeer lewe, dat daar tog 'n bietjie vreugde ook is in jou lewe. En as jy nou kom by die ding, daai boom wat jy geplant het, wat nou hierdie jaar vir die eerste keer perskes dra, of die eerste keer wat hierdie blom wat jy geplant het, hy blom nou na 3 jaar. Dit kan geld nie vir jou koop nie. Jy kan ook nie vir die mens sê, weet jy, ek het nou 8 miljoen rand se vreugde gevoel nie. Soos ons het nou 'n bietjie reën gehad, en die vreugde, ek praat gister met 'n vriendin van my in die dorp, en sy sê, wie dit voel vir haar, al haar skete is weg nadat dit gereën het. Want daar het 'n kosbare klein noot uit die hemel uitgeval in die vorm van water, wat geld nie vir ons kan koop nie. En baie keer as jy nou daai ding wat jy so graag wil hê, wat nou so duur is, koop, hy is vir die eerste ruk lekker. Maar hierdie, die reën wat jy kry, hierdie plant wat vir die eerste keer blom, hoe mooi is jou hond of jou kat of hoe floreer jou tuin. Dis iets waarvan jy nie teer raak nie. Jy kan keer op keer op keer vreugde gaan kry by dit wat nie baie geld.